Toe ons jong was, het ons feitelik almal die era van tradisionele onderrig en leer op skool beleef. 'N onderwyser wat ure lank swoeg om leerinhoud oor te dra. Daar was min interaksie. Die leerders het geluister, maar was eintlik maar onbetrokke. Gevolglik was die leerproses dikwels 'n vervelige en uitputtende ervaring. Maar met die koms van die digitale era en die ontwikkeling van nuwe tegnologie, is onderrig en leer in skole besig om onherroepelik te verander. Ou maniere van doen word bevraagteken en nuwe geleenthede ontsluit. En nou neem Via Afrika Future die verskaffing van digitale onderrig en leermateriaal nog 'n stap verder. Via Afrika Future bied nou aan beide onderwysers en leerders 'n waardevolle nuwe hulpmiddel: die innoverende en revolusionêre digitale e-boek. E-boeke word ontwikkel deur gebruik te maak van Via Afrika Publishers se handboeke wat op die nuwe kurrikulum en assesseringsbeleidsverklaring gebaseer is. Maar wat presies is 'n e-boek? 'n E-boek is 'n opwindende elektroniese weergawe van 'n standaard handboek wat vir gebruik op rekenaars en Android-tablette ontwikkel is. 'n Mens kan daardeur blaai net soos jy deur 'n gewone handboek blaai. Jy kan ook die inhoud bladsy vir bladsy verken. Of jy kan 'n bladsynommer intik en 'n spesifieke afdeling direk bereik. Jy kan enige deel van die bladsy vergroot. Die inhoud kan vertoon word as 'n enkel bladsy of 'n dubbel bladsy. Die opvoedkundig bruikbare verrykings in e-boeke maak die leerproses interaktief en suksesvol. Dit sluit klankgrepe, video's, skyfievertonings, animasies en simulasies in. Kom ons delf so 'n bietjie dieper. Hierdie audiovisuele verrykings maak die leer van nuwe inhoud meer opwindend. Dit word gebruik om belangrike konsepte toe te lig, te verduidelik, te vereenvoudig en te illustreer. So word daar lewe aan leerinhoud gegee, terwyl begrip en retensie by leerders ook bevorder word. 'n Leerder kan sulke verrykings individueel ontgin, of 'n onderwyser kan 'n smartboard of dataprojektor gebruik om 'n hele klas daarin te laat deel. Dit is belangrik dat onderwysers en leerders met die teks in hulle e-boeke moet kan werk. Daarom het ons 'n aantal bruikbare digitale funksies tot hulle beskikking gestel. Dit sluit die volgende in. 'n Mens kan belangrike gedeeltes met 'n merkpen uitlig. Jy kan 'n nota maak om jou aan iets te herinner. As jy aanlyn is, kan jy 'n skakel na 'n belangrike webwerf aanbring. Wanneer 'n onderwyser die materiaal vir 'n klas aanbied, kan dele van die teks uitgeblok word, sodat leerders net op die inhoud onder bespreking kan fokus. Jy kan ook jou eie illustrasies maak en later weer oproep. Anders as die meeste ander uitgewers, wil Via Afrika Future nie bloot bestaande handboeke na 'n elektroniese formaat omskakel nie. Ons doel was eerder om 'n eie soortige hulpmiddel te ontwikkel wat meer opvoedkundige geleenthede in 'n verskeidenheid van leer- en onderrigsituasies bied. Sommige skole verkies om 'n enkel onderwyserlisensie te koop. Hulle gebruik dan die e-boek op 'n smartboard of 'n dataprojektor en ondersteun die gebruik van tradisionele handboeke. Ander skole koop weer 'n beperkte aantal lisensies aan en aktiveer dit in hulle rekenaarsentrums. Leerders kry individueel of as deel van 'n groep toegang tot die verrykte inhoud. Sommige skole verkies 'n veelvoudige lisensie opsie. Elke leerder besit sy of haar eie kopie van 'n e-boek vir gebruik op 'n rekenaar of tablet. Leerders in 'n tuisonderrigomgewing kan ook groot baat by e-boeke vind. Via Afrika Future verskaf e-boeke in samehang met die tradisionele handboeke wat Via Afrika Publishers ontwikkel, soos wat die kurrikulum en assesseringsbeleidsverklaring geïmplementeer word. Die nuwe e-boek plaas Via Afrika Future
aan die voorpunt van die ontwikkeling en verskaffing van e-leermateriaal. Ten slotte, ons is bewus daarvan dat baie onderwysers die gebruik van nuwe tegnologie in die klaskamer bevraagteken. Sommige is selfs van mening dat hierdie tegnologie onderwysers oorbodig wil maak. Dit is nie ons bedoeling nie. Te midde van die digitale era waarin ons leef en werk, is die e-boeke van Via Afrika Future eerder daarop gemik om onderwysers en leerders opwindende en verrykende nuwe geleenthede tot onderrig en leer te bied. Net 'n laaste opmerking oor opvoedkundige tegnologie en die oorbodigheid van onderwysers. Of dit ooit 'n moontlikheid sal word of nie, hang net van een ding af. Die onderwyser self. Besoek gerus die Via Afrika webwerf vir meer inligting en ook vir ons kontakbesonderhede.